Prysenswaardig is die man wat nie geloop het in die raad van die wetteloses nie, en nie gestaan het in die pad van die sondaars nie, nie gesit het in die sitting van die spotters nie. Maar sy begeerte is in die Torah van Hashem, en hy mediteer op sy Torah dag en nag. Hy sal wees soos 'n diep gewortelde boom, hy wil bewe wat sy vrugte gee in sy tyd, en sy blare sal nie verdor nie, en al wat hy doen sal suksesvol wees. Dit is nie so met die wetteloses nie. Hulle is liewer soos kaf wat weggewaai word deur die wind. Daarom sal die wetteloos nie geregverdig word in die oordeel nie, ook nie die sondaars in die gemeenskap van die regverdiges. Hashem ken die pad van die regverdiges, maar hy vernietig die pad van die wetteloses. Hy sal wees soos 'n diep gewortelde boom by watrooime wat sy vrugte gee in sy tyd, en sy blare sal nie verdor nie, en al wat hy doen sal suksesvol wees.